Ek wil net weer baie welkom sê vir elkeen wat hier is, voorreg om jou hier te hê. Ons is tans besig met 'n reeks boodskappe oor hoekom glo jy nog? Hoekom glo ek en jy? En laasweek het ons so 'n bietjie na my persoonlike storie gekyk en na die storie van die wêreld gekyk en gesê die wêreld is 'n stikkende plek en mense is feilbaar. Hoekom glo ek nog? As dit lyk of omstandighede teen my is of dit lyk of mense teen my draai en of dit lyk of dinge nie lekker loop nie, hoekom bly ek glo? En ons het antwoorde gekry op daai vraag en vanoggend gaan ons so 'n bietjie anders doen. Vanoggend doen ons hoekom ek glo, maar ons gaan die storie vat van God en 'n doodgewone mens. Want sien, mense sien my nie as 'n gewone mens. Ek weet nie hoekom nie, maar mense sien my nie as 'n gewone mens nie. Vir wat ek doen en vir wie ek is, voel hulle ek is seker heiliger as heilig of ek het een of ander direkte lyn hemel toe en daarom voel hulle dat miskien geestelik voel baie mense dat ek het die lewe makliker. Dit want ek en die Here het 'n direkte lyn en daarom het ons het goed gedink om iemand te vat wat net uit die stoel uitkom en wat 'n mens is soos ek, maar julle glo dit nie, wat 'n mens is soos jy. En dat hy sy lewensverhaal kom vertel en dat hy kom sê, maar wat se pad loop die Here met jou lewe? So ek wil vir François Engelbrecht vra om vorentoe te kom en ek wil vra hom vir my hande klap gee want hierdie is nie 'n maklike ding. So François kom sit saam met my en dan kyk ons waarheen vat die Here hierdie ding. Sit maar, kyk gou of die mikrofoon werk. Sê môre vir die mense. Nee. Môre almal. Daar sê. Nou ek gaan vir François vra om te begin en vir ons te vertel bietjie van jou agtergrond, François. Waar is jy gebore? Waar het jy groot geword? Waar was jy in die laerskool, hoërskool, studies, het jy gestudeer, watse werk het jy gedoen, wanneer is jy getroud? Praat bietjie met ons oor François, dat mense bietjie leer ken, wie is jy? Ek is gebore in Nouwstroom, groot geword in Nouwstroom, is die derde van vier kinders. My pa het geboer op die Springbok vlakte waar het plat is, beeste en sonneblomme en het die besigheid in Nouwstroom gehad. Ek was in Nouwstroom laerskool. Hoërskool is ek HTS, is ons stryd om toe na Bospruit. Ek is na skool Weermag toe, 6 maande opleiding gehad, 18 maande in Suidwes rond gehardloop. En na die AMI is ek Eskor, Grote Geluk Steenkool myn toe. Ek het begin as 'n vakleerling, Morheid. En dis waar my lewe heeltemal verander het. Ek het deur die myne sê geforseer nie, maar deur die myne het jy blokke gedoen wat jy moet tegniese polis toe gaan en gaan verder studeer tot op 'n 5 of 'n 6 vlak. En ek is weg by Eskor, ek gaan nou terugkom na hoekom ek al weg is. Ek het Pietersburg toe getrek en nuwe lewe in Pietersburg probeer begin. En dis waar ek die pad gekruis het met die wonderlikste vrou in die wêreld. Nou, hoe oud was jy toe jy getroud het, François? My pa het altyd vir my gesê, man kan eers verstand as jy 30 is. So, ons is getroud ook precies die dag 30 word, die week nou na ons getroud. Okay, die volgende vraag wat ek vir jou wil vra, ek wil net seker maak, allemaal kan hom hoor, kan allemaal vir François hoor, sê die microfoon net so teen jou ken sit as jy praat, dankie François. Tweede ding wat ek jou vra, François, is vertel bietjie vir ons bietjie van jou lewe voor jy die Here leer ken. Jy het nou iets gesê van jy het Pietersburg toe getrek om 'n ander lewe te begin. Wat dit so bietjie voor die tyd so bietjie anders geloop? Ja, ek is Weermag toe gewees en na die Weermag, daai tyd het die Weermag nog vir die ouens wat die werk gehad het, die werk gaan soek. En ek is die Weermag het my toe na by die skoor ingekry. En vir die eerste keer in my lewe is ek nie meer onder gesag nie. Ek het nie 'n ma of 'n pa gehad op hulle ras wat na my gekyk het nie. Daar was nie 'n sommeur of 'n korporaal of 'n RSM wat vir jou gesê het wat om te doen nie. En vir die eerste keer in my lewe het ek geld in my sak. In die AMI as jy troep was, het jy R195 'n maand salaris gekry, R250 SNT en buitelandse toelaag, danger pay. Vir die eerste keer het ek R2,500 in my sak. En baie vinnig het die mens verkeer maats
verkeerde vrienden begin kry en drank was een verschrikkelijke groot probleem in mijn leven. Ek het ongelukkig het ek een baie zwak punt om nee te sê. En asseblief mense, ek wil nie, julle moet dink ek praat groot nie. Ek wil asseblief nie, julle moet dink ek breek hier oor nie. Dis soos wat het was. En ek voel skuldig en skaam om sulke dinge te sê vanoggend. Maar dis die werkelijkheid wat gebeur het. Daar was altyd drank betrokke by alles. Jou lewe, jy kon nie iets doen sonder drank nie. En elke middag as jy klaar gewerk het, op die hostel het so vol begin word, dat die myn het vir ons vier mense in die huis in gesit. En elke middag as jy van die werk af gekom het, ek het een rekening gehad by Dorsland, Bollestoor en Ellisras. As jy by die Bollestoor kom, dan staan daar klare kas koorts op die tafel, met 1 liter brandewijn en 2 liter kook en 2 liters kook en 2 pakke ijs. Het was een standaard instelling elke dag gewees. En saterdag het die order verdubbel, want sonder was die Bollestoor toe. So daar was nie tyd vir die Here in my hart gewees nie. Jy was nooit by die kerk gewees nie, want die kerk, dit het nie veel sin gemaakt nie. En as jy nou die aand klaargekuier het, dan jy 2 bier of 3 bier in die huiskas gelos, want dit moet jy morgenoggend drink om die kopseer weg te kry. En dit het erger en erger en erger geword. Tot op 'n stadium dat jy begin drank insmokkel by die myn om van jou babbelas ontslae te raak. En dan raak jy dronk by die werk. Voordat Robbie Klinge aan sy 4 vingers in het gelatine verloor het. En die myn het hom getoets. En hy het ons allemaal getoets. En 6 maanden voor ek my ambagstoets moes skryf, die jaag hulle my weg, toe vuur hulle my. Toe sê hulle vir my, nee, is nie plek vir jou nie. Ek het teruggetrek Pietersburg toe na my pa toe, vir hom in sy besigheid gaan werk. Ongelukkig het ek en my pa nooit een regte goeie verhouding gehad nie, want ek was altyd die swartskaap in die familie, ek was altyd die rebel gewees. Ek het vir my pa gewerk en ek is terug in Pietersburg by my ma, wat seker een van die grootste christene is wat ek ooit geken het, en ek word gedwing om weer kerk toe te gaan. Daar is weer reëls en strukture in my lewe en ek het nie daarvan gehou nie, want dit, ek wil nie onder iemand anders in gesag wees nie. Maar dis hoe dit gewerk het in my pa sê, jy moet sondag kerk toe gaan. En dit het nie baie lekker uitgewerk nie. Maar die Here het gemaak het ek die pad kruis met my vrou. En ons het een aand by my pa gesit en my pa, ons het al as 'n argument of iets gewees. En my pa het vir my gesê, dit vanaand kies jy tussen my en my besigheid en dit wat jy sou erf van my, of die vrou wat hier so sit. En ek het opgestaan, ek vermal en sê, kom ons ry. Ek het my vrou gekies. Ek het vir my pa gesê, dit wat hier vir my wil gehou het, ek soek het nie. Ek en my vrou het vir 4 jaar in sonde saamgebly, voor ons eers getrouwd is. En nadat ons getrouwd is, het ek by 'n groot maatskappy begin werk in Pietersburg. Ek het myself redelijk vinnig opgewerk, tot op een bestuurspos, en daar het die probleme weer van vooraf begin, die het mense in kliënte uitgevat, en daar was weer een keer drank betrokke, en ek begin een buitenegtelike verhouding met 'n ander vrou, en dit was nie baie lang nie, want die Here gee ons vir 'n vrou, 'n 5de, 'n 6de, 'n 7de sintuig, wat ons nie van weet nie, en baie vinnig, daarna toe vang sy vir my uit, en ek besluit, ek los my vrou, my dochterkie Elzaan, en ek besluit ek gat weg. Trek saam met van my vriende in die woonstel in, en het gaan lekker. Maar die Heilige Gees het een manier om het om jou aan te kla. Hy het een manier om vir jou te sê, vrou, so jy is bezig om droog te maak. En ek het teruggegaan na my vrou toe op my knie, en ek gesê, vergewe my. En my vrou het my vergewe, my teruggevat, en dit het goed gegaan. Ons huwelik vir 'n paar jaar, of 2 of 3 jaar, het dit baie goed gegaan. En my seun Pieter is gebore. En soos die Bybel sê, soos 'n hond teruggaan na sy braaksel toe, het ek weer teruggegaan na dit wat nie reg was nie. Nou wil ek julle net gauw verduidelik, hoe skelm leer die duiwel 'n mens. Ons het 2 rigting radio's in die besigheid gehad, dan redelik met die ou wat na skool werk, en sê, Kallie,
Jy by 11 uur roep jy my op die radio, en dan sê jy vir my, daar by Burgersfort se groot probleem. Daar is die selfoonopvangs daar nie, jy moet onmiddellik ry en gaan kyk wat gaan aan met daai trok. Dan roep jy op die radio en dan sê jy, ach, nee, ek weet hoe laat kom ek vanavond terug nie. En die meantime gaan kyk jy by 'n ander vrou. En as jy 2 uur of 3 uur môre al gaan terugkom in die huis, dan maak die duivel jou agter jou bakkie se sitplek is 'n kosblik vol diesel met 'n lappie en jy smeer jouself diesel. Jy druk jou vinger in jou bakkie se exhaus en jy trek so paar swart strepe. As jy by jou vrou kom en sê hallo, dan sê sy vir jou, sies man, gaan stort jy stink. Dis hoe die duivel 'n mens skelm leer. Maar my vrou het vir my vir weer 'n keer uitgevang. En ek het besluit dis klaar. Die tweede keer in my lewe los ek my vrou, my 2 baba kinders in Pietersburg en ek sê ek is klaar met dit. Ek het sin toe getrek met 'n bakkie, ek het 'n enkelbed matras, 'n yskas om die bier koud te hou en 'n televisie gehad en ek trek in 'n 4 slaapkamer huis in eerste laan in. En ek het gedink Janine is hemels, want hier kan jy vleis braai in die winter. Dit word nie eers koud nie. En 10 kilos om hierdie dorp is daar drinkplekke wat jy nie sal glo nie. Dit is 'n amazing plek hierdie. En die ouens is dors en ons kuier. Maar weer eens kom die Here na jou toe. En hy sê vir jou, François, vanavond is alles stil geword het en al die drankmense is huis toe. Dan lê jy en dink, wat doen jou kinders? Wat doen jou vrou? En ek is terug Pietersburg toe en ek het vir Malyn gaan vra op my knie. Ek sê, asseblief, kom terug. Ek sal verander. Ek beloof jou, ek sal bietjie minder drink. Ek het nie gesê, ek gaan ophou drink. Ek sal so bietjie minder drink. Asseblief, kom terug. En aanvanklik was het maar moeilik. Sy wou glad nie. Die kinders het by my kom kuier naweke. En ja, voel hou bietjie skillig. Dan die Heilige Gees sla jou aan. Dan vat jy jou Bybel. Jy draai hom so paar keer voor en toe, achter toe. Maak jy die bladsye so oop. En pinpoint jy, druk jy so in die Bybel. Dan lees jy so stikkie en skiet gebedjie. Dan voel jy sommer beter. Want daar was nie by my 'n ware verhouding met die Here Jesus nie. Dit het nie bestaan nie. Nie op daai stadium nie. Maar die genade van die Here het Madeleine teruggetrek, of saam met teruggetrek, Janine toe. Dit het goed gegaan vir 1 jaar of 2. En toe begin alles weer van vooraf. En een donderdagoggend toe sê sy vir my, jy moet jou broer bel en om hom verskoning vra vir dit wat jy gisteraan gedoen het. Sy is werk toe, ek het my selfoon gevat en gekyk, want ek kon nie onthou, ek het vir Pieter gebel nie. En wragtig 2:15 donderdagoggend het ek vir Pieter gebel. Ja, ek het 'n tuinman gehad, ek glo tot vandag toe nog, hy is die duivel homself gewees. As daai man op 'n donderdagoggend die lapas skoon gemaak het en al die stikkende glase en die leebierbottels en blikke uit my visdam uitgehaal het, want hy by my kantoorvenster of deur kom staan en sê, "Sir, must I go?" Nou geef hom geld en hardloop hy daar die bollestoor toe, daar langs Lino by Sugar Loaf. Kom hy terug met 6 Black Labels en 'n pakkie Grandpas. Toe daai donderdagoggend, hier by 9:00 se kant, tot nou 2 bier en 4 Grandpas en het ek genoeg moed by mekaar geskraap en ek bel my broer. En Pieter sê vir my, Boetie, ek wil jou een vraag vra volgend. Waar sou jy gisteraand gewees het as die Here Jesus jou kom haal het? Ek het baie kwaad geword en sê, man, weet jy, jy sê, dis my ma, jy wil net vir my preek, jy, dis my lewe, ek lei hom soos ek hom wil lei, en ek het die telefoon neergesit. Daai sonnaand, saterdagoggend, omtrent by 10:00, sit ek op die toilet, van alle plekke. En die Here Jesus stap in die toilet by my en hy sê vir my, François, waar sou jy gewees het donderdagoggend as ek gekom haal het? Ek het op my knie voor die Here neergegaan en ek het vir hom gesê, Jesus, ek is verlore. Ek kan nie. Ek kan nie. Ek het my vrou geroep, was het vir die eerste keer in baie jare saam gebid. Ek het gevra, Here help, ek kan nie. Hy sonoggend vir die eerste keer in 10 jaar is ons saam na 'n kerk toe. En so het ons lewe
by die Here eindelijk begin. Vir die eerste keer het ons saam besluit as 'n man en 'n vrou dat dit is wat ons wil hê. Want jy sien, dit werk nie in 'n verhouding, werk dit nie dat ek het gedoen wat ek gedoen het en sy het gedoen wat sy gedoen het. En dis nie hoe dit werk nie. Dit werk nie so nie. Want die Here sê ons sal een word. En ek prys die Here vandag. Van daai dag af het ek nie weer myself te buite gegaan aan drank nie. Ek het nooit weer na 'n ander vrou op 'n ander manier gekyk soos wat ek in die verlede gekyk het nie. Want die Here Jesus was in ons harte. So, Franschal, ek wil regtig vir jou sê dankie dat jy bereid is om so eerlik te wees oor jou lewe en die pad wat jy geloop het en wat die Here jou eintlik bewaar het. Dis eintlik fenomenaal. As 'n mens dink in die weermag en op die myn en al daai tye, hoe die Here jou bewaar het. Daar was soveel kere wat jy waarskynlik by die huis gekom het en nie kon onthou hoe jy by die huis gekom nie of by die werk gekom en nie geweet hoe jy daar gekom nie. En hoe die Here jou net veilig bewaar het. Vir jou gesin en vir jou toekoms, en dis fenomenaal. Nou, ek wil vir jou vra, jy sê jy het op jou knie gegaan, nogal in die toilet, en vir die Here gesê, Here, hier is ek, hier is my lewe. Nou, toe jy klaar jou lewe vir die Here gegee het, was die lewe net amazing, en maanskyn en rose, en alles het mooi geloop, en die deur het vir jou oopgegaan, en daar was altyd geld in die bank, en het was dit net altyd amazing en goed geweest? Nee, Johan, nee, die teenoorgestelde. Dit is een van die grootste worstelpunte wat ek in die begin mee gestry het, want nadat al die sogenaamde vriende uit jou lewe uit is, nadat jy op 'n woensdag aand na kerk se biduur toe gegaan het in plaas van om vleis te braai en dronk te word, en al die maatjies of al die vriende wat jy gehad het, het net sommer verdwyn, want daar's nou nie meer van die brandewyn nie. Begin nou te sukkel. Want jy het altyd geld gehad om vleis te braai. Jy het altyd geld gehad om 'n party te hou. Maar nou is daar nie eens meer geld om al jou rekeninge te betaal nie. Daar is nie meer geld om naweke weg te gaan nie. En die Here werk in 'n mens en hy sê vir jou, Frans, glo net in my. Soos my broer vir my sê, die pad wat ons probeer stap is nie 'n highway nie. Dis regtig nie 'n highway nie. Een mens dink alles gaan net beter en alles gaan net regkom. Maar dit is moeilik, dit is baie moeilik, want die Here laat sommige, of die Here laat toe dat daar dinge in jou lewe gebeur. En ons sal nou by die punt kom, want dan vra jy vir die Here, Here, maar hoekom nou dit? Hoekom ek nou? En dan moet die mens 'n bietjie dieper kyk en vir die Here, eindelijk sê dankie dat hy sulke dinge in jou lewe laat gebeur. Want die Here beproef jou, of nie beproef nie, hy toets jou. Hy toets jou geloof, hy toets hoe sterk is jy. En elke keer in my lewe wat daar so iets gebeur het, het ek en my vrou en my kinders aan die kant net sterker en beter uitgestap. So, dis lekker om te hoor. Nou, sê gou vir my, jy het, toe ons bietjie gesels het oor vandag, toe jy my vertel dat daar was 'n tyd in jou lewe wat jy gesukkel het met jou rug en bietjie mediese probleme gehad het. Vertel ons bietjie mooi wat het gebeur en wat was die aanloop daartoe en hoe die dinge geloop. Johan, ja, so julle 18 jaar terug het ek begin om ergerlike rugpyn te kry. En ek is na my vriendelike huisdokter toe en ek het vir hom gesê, luister, help asseblief. Hy het vir my gesê, nee man, jy word oud. Jou rugkussinkies is sla en jy moet op 'n stadium vir 'n rugoperasie gaan. Dit het net erger en erger geword en op 'n stadium is ek na spesialist toe in Pietersburg en ons het ekstra plate geneem en 'n MRI scan en wat ook al. Hy het die scan so gekyk, toe sê hy vir my, Franswa, daar's niks wat ek vir jou kan doen nie. Jy moet na iemand anders toe gaan. Hy het my verwys na dokter J.J. Stein toe. En dokter Stein het die ekstrale so gevat en hy sê vir my, joh, jy het 'n groot probleem. Jy het regtig 'n groot probleem. Nou die probleem is, ek het 'n gewas wat in my rugmurg my senuweepunte vasdruk aan my rugwervel.
En om hierdie gewas te verwyder, moet hulle fisies my rugwervel uithaal. En hierdie ouens werk met beenmurg en senuweepunte. En hy sê vir my, die kans dat hierdie operasie gaan slaag, is 50% of jy in een rolstoel gaan sit of nie. En dan die gewas is gewoonlik kwaadaardig. So, daar moet nou chemo en bestraling en al hierdie goede bykom. En ek het gesê, is reg, dokter, ek het teruggeruip sy nie toe en ek het met die Here beklei langs die pad. En ek het vir hom sê, Jesus, ek kom, die grootste gedeelte van my leven het ek sonder jou klaargekom. Die grootste gedeelte van my leven het Jesus nie vir my bestaan nie. En nou laat ek hierdie pad wil stap, wat die Here se pad is, en ek probeer so ver as moeilik reg lewe. Nou bring die Here vir my hierdie goed oor my pad. Hoekom? Straf die Here my nou vir al die tye wat ek verkeerd gedoen het? Ek probeer dan nou hierdie goeie mens wees. En dadelik besef ek maar, ek is besig om verkeerd te dink. Die Here straf my nie daarvoor nie. Want die Here Jesus het my vergewe totaal, sonder enige voorbehoud. Ek is skoon gewas van al my sondes, al was het 100 jaar terug. Net een week voor dit, het die dominee van die EG Kerk vir ons reeksdienste gehad, oor goddelike geneesing, hoe die Here mense gesond maak. En die dominee het vir my baie mooi voorbeeld gehad, van die ryker voor in die kerk. Hy het gevra vir ons, wat in die kerkraad is, asseblief, moenie die ryker wegvat nie. Los die ryker in die kerk, tot volgende sondag sy erediens. Want hy sê, vanavond met die aandienst sal jy sien dat partij van die blommetjies is dood. En woensdag aan by die bid hier, gaan jy sien dat nog van hierdie blommetjies is dood, maar partij lewe nog. En dan volgende sondag met die erediens sal jy sien, 90% van die blomme is dood en daar is een bykie wat nog lewe. Hy sê, dis hoe die Here Jesus werk. Hy kan ons nou hier so krachtig genees. Jy was blind, jy kon nie sien nie, die Here laat jou sien. Jy kan nie loop nie. Die Heere maak jou gesond onmiddellik, jy staan op in jou loop. En dan is daar ander tye wat die Heere jou oor een lang tyd genees. Misschien krijg jy glad nie geneesing nie, maar jy ding moet ons weet dat ons die dag saam die Heere in die hemel is, gaan ons gezond wees. En dan gebruik die Heere mense as instrumente in sy hart, of in sy hand, om ons gezond te maak. En net daar krijg ek vir een of ander rede die bereikte idee, en ek sê, Jesus, nou wil ek een teken hee. Ek wil nou heen, nou. Die Heere moet my wees, gaan Jesus my gezond maak van hierdie probleem in my rug? Of gaan hierdie dokter Stein my opereer? En ek is terug in Zeneen en my dominee van die tyd het vir my gebid en Ovion het vir my gebid en ek het vastgegloe die Heere gaan my gezond maak. 2 weke later kon ek nie meer loop nie. Ek kon net dood eenvoudig net nie meer aangaan nie. Ek is na my huisdokter toe en ek het vir my ekstra hulle gewys en hy sê vir my, joh, ja nee, die enigste wat jou kan gezond maak is dokter Louis Nel Jr. by die Zuid-Afrikaanse hospitaal in Pretoria. Hy gee my die nommer en ek bel. En die vrou sê vir my, meneer, ons het 3 maande lange lys vir een consultatie, so jy moet maar sit jou naam op die lys. Ek sê, Here, ek kan nie 3 maande wacht nie. Ek kan nie, dit is te seer, ek kan nie. Nou sê ek, oké, die Heere het nou vir my gewys, ek moet 3 maande wacht, so die Heere gaan my gezond maak. En ek besluit, tjap, nou wacht ek vir die Heere om my gezond te maak. 3 dae later kry ek nie meer geloop nie, my linkerbeen, as ek loop, voel het of ek in een gat trap, ek val. As ek so lang stil sit soos nou, of ek leen slaap in die hande, dan kan ek nie opstaan. Ek is terug na dokter toe, en ek sê, dokter, asseblief. Ek drink 36 graipas op 1 dag, al wat een pijnpil is op die rak, dit drink ek. Die saptekers in die dorp wat my weggejaag het, ek spuit myself 5-6 keer een dag met een korte zoon voltarum inspuiting, net om van die pijn ontslaat te raak. Gelukkig my huisdokter ken vir dokter Louis en hy stuur vir my e-mail en dokter Louis sit my op een wachtlijst vir een consultatie. Hulle bel my donderdagmiddag, hulle sê vir my vrijdagochtend, sê wie moet jy hier wees. Ek het by dokter Louis ingestap, en het vir my extra plate gewys, en hy sê vir my precies, woord vir woord, wat dokter Stein in Pietersburg vir my gesê het.
Die kans dat jy ooit in jou leven weer gaan loop is 50%. Die kans dat hierdie kwaad aardige kanker gewas in jou rug is, is 80%. Maar die grootste probleem wat hy het, hierdie gewas moes al een jaar terug verwijder gewees het. Want hierdie ding is bezig om jou weefsels en jou rugmerg en jou senuweepunte dood te druk. Maar sy theater is vir 3 maande vooruit bespreek, hy kan my nie opereer nie. Hy sê vir my, ek opereer nie op Saterdag nie, ek opereer nie op vakantie daar nie. Hy doen het nie. Hy het opgestaan in die spreekkamer uitgestap. En ek het gesê, Here, wat nou? Hier staan ek nou weer by een teken en by een stopstraat in my leven, wat nou? En die dokter kom teruggestap, hy sê vir my, Franso, wat doe jy volgende Saterdag? Sê, dokter, ek weet nie, kyk sieke maar, wie nie blauwbille. Hy sê vir my, nee, ek opereer jou volgende Saterdag. Nou, ek daag enig hou wat hier so sit vandag, asseblief, as jy by die huis kom vanmiddag, vat jou telefoon of vat aan my nak, of die 21ste maart 2009, gaan kyk die datum. Dis een Saterdag en dis een vakantiedag. Nou, kan ek jy verstaan as iemand sê, hulle groei nie in die Here nie. In alle geval, ek is terug sien hier toe, dinsdag toe bel die kantoor dames my, toe sê hulle vir my, Franso, alles is reg, die medische fonds het magtig gegee, die hospitaalbed is bespreek, die theater is bespreek, alles is reg, behalwe, die dokter, of die specialist vraag, 2,500 rand professionele fooi, die narkotiseer vraag, 1,800 rand professionele fooi, die internis soek 2000 rand professioneel. Jy moet hierdie geld asseblief kontant saambring, voor ons jou kan opneem. En ek sê, Here, wat nou? Ek het nie die geld nie. Ek het dit nie. En ek kan onthou, ek het baie kwaad geword, en ek het my vrou gebel en gesê, Bok, ons gaan nie meer Pretoria toe nie. Ek is nou klaar, ek wil niks hiervan weet nie. En my vrou het begin SMS uitstuur, en begin bid. Daai donderdagoggend toe ek uit Janine uit ry, toe is daar 7,500 rand op my bankrekening, wat ek nie weet waar kom het vandaan nie. En dis mense wat hier sit volgend, wat gehelp het aan hy 7,500 rand. Ek het net in die dorp uit gery, toe bel iemand my en hy sê vir my, Franso, wat trek jy? Ek sê nie, ek is hier by het Marenske. Hy sê, wacht, ek kom. Hy het by my gestop, my 2000 rand in een koevert gegee en hy het gesê, vat. Ek sê, ek kan nie jou geld vat nie. Die Heer het al reeds vir my in oorvloed gegee. Hy sê, man, vat. Hy sê, die gebruikie, bring jy dit terug. Hy sê, gebruik het, dan sê jou nou. En ek is met Toretto, ek is opgeneem donderdagochtend en hy het vir my rugstut gemaakt en bloeddruk gevat en alles was reg en ek het gebid en gesê, Here, laat die wil geskiet. As dit dan nou so moet wees, dat ek in een rolstoel in die plek uit moet gaan, ek het vrede daarmee, want dit is die wil wat die Here Jesus vir my het. Saterdagochtend het aangebreek, die vroegie ochtend het hulle vir my premeds kom gee. Dis, daar is lekker goed hoor. Ek weet nie wat sit hulle in die goed doen, maar dis nice. In alle geval, sê weer kom die portier, en ek omhaal my om theater toe te gaan. En toe ons so in die gang, want jy leem ons nou so op die bed, jou kop die kant toe, nou stoot hulle vir jou, en jy wiskiel, ek stop die bed. En ek sê, wat nou? Omdat het Saterdag was, en daar was die redige theater geskeduleer, en die maintenance ouwens het so groot sloot in die middel van die gang wat na die theater toe gaan, daar is een sierstofpijp of een ding wat lek. My bed kan nie daar voorbij, ek kan nie theater toe gaan nie. Ek sê, Here, wat nou? En net daar kom ek achter, maar ek dink die Here het een awesome sin vir humor. En ons is daar uit, terug, weer, af in die gang, uit, buitenkant toe, deur die saal, en dit reën in Pretoria, Saterdagoggend. Nou stoot hulle my in die reën uit, op een paadjie wat in die kombuis toe gaan, en nie theater toe gaan nie. Nou moet hulle met die deur sy deur ingaan, en daar gaan sit my bed vast met sy wielietjies in die gras. Ek sê, Here, wat nou?
Hulle is daar weg en daar het seker vier groot sterk susters gekom. Hulle het my bed opgetel en hulle het my gedra tot by die deur. Toe ons by die deur kom, toe pas die bed is wyer as wat die deur breed is. Ek sê, Jesus, wat nou? En net daar besef ek toe, maar die Here dinge gebeur, nou ek wil nie, hierdie operasie moet nie gebeur nie, en ek begin twyfel in myself. En dadelijk denk ek aan my broer Pieter, wat vir my gesê het, Petrus het op die water geloop, en toe Petrus sy oog van die Here Jesus afval, te val in die water, en ek is nou besig om my oog af te hou van die Here af. Ek het van die bed af opgestaan, ek het my dripstuit in die hand gevat, en ek is deur daai deur, en ek het gesê, Satan, jy gaan nie vir my keer nie, ek gaan vandag geopereer word. Die dokter was baie kwaad toe ek in die theater aangestap kom, hy het die man een vreselik pak gekeer. Maar wat een 3 uur operatie moes wees, het geëindig in 8,5 uur operatie. My vrou was mal van bekommeris, ek het geslaap, ek weet van niks. Ek het wakker geword toe ek in ICU of hoë sorg, waar hulle jou half onder sedasie gesit het, jy weet nie, lekker wat gaan om jou aan, al die ligte brand, jy weet nie hoe laat is dit nie. Maar ek onthou een ding, ek het so afgekyk en ek het my tone so beweeg, en ek het gesê, dankie Jesus. Dankie Here Jesus, dat ek my voete kan gebruik. Ek het 2 of 3 dae na ICU gelê, terug na gewone saal toe. Dokter het vir my gesê, ok, na 4 dae is jou maag gegaan en jou blaas gegaan en dan kan ons jou ontslaan en jy kan huis toe gaan. Ja, dit het nie gewerk nie. My maag het nie gewerk nie, my blaas het nie gegaan. En ek bid en ek sê, Here, maar nou, die operasie was nou een sukses, maar nou het ons nou hierdie story. Genadiglik na dag of 2 het my maag gegaan en die dokters het vir my een permanente katheter ingesit. Maar daai gewas het my bekken, al my bekkenspiere laat ontspan. Ek kan nie my blaas knyp nie. Ek kan nie knyp nie. Dus daai funksie werk nie meer by my nie. En toe ons nou klaar is en ek word uit die saal ontslaan, toe sê die sister vir my, jy moet net jou huis toe gaan, medisyne by die apteek optel. En ek het so stuif met die rugstuk geloop het tot die boek kom. En ek het van die voorskrif vergeet, en sy het so gekyk en toe sê sy vir my, meneer Engelbrecht, ons het een probleem, jou medische fonds is uitgeput. Ek sê vir haar, dis ek nie een groot probleem nie, geef my die faktuur en betaal ek om. Sy geef my die faktuur. R1998 vir die pille. Sy R2000 wat Lucas vir my daarby, maar nie skies kool gekeer. En as die mens terugkijk vandag, na dit, het ek een baie groot fout gemaakt. Ek moes nooit die Here gevraad vir een teken nie. Ek moes nie. Ek moes net geglo het. Ek moes net geglo het. Of die Here my nou gaan gezond maak, of een dokter my gaan gezond maak, die Here wil jou gezond maak. En jy moet net glo daarin. Maar die grootste van alles is, die Here Jesus het dan elke cent wat ek nodig gehad het, het hy vir my gegeen. Sjo, yes, like die Here stap van een amazing pad met die mens, dit is so goed om te hoor, en die beeld wat jy gebruik het van die ander predikant wat gesê het, dat die Here kom en partykeer doen hy geneesing oor een proces en oor een tyd, en partykeer doen hy het self, en partykeer doen het dokter dit, of partykeer krijg eers een volmaakte lichaam in die hemel, soos jy gesê het, die Here se wil is die Here se wil. It's amazing. Was my hoogtepunt van die story is natuurlijk die opstaan het van die bed af, en vastgesit het en hy 4 sisters jou kom dra. It's my amazing. Nou vertel my bietjie, by die werk, jy het nou redelike, weet, hands-on werk, jy kom rechtig redelik vuil by die huis werk, so nou en dan. Nou vertel my bietjie daar tussen die manne wat jy werk, hoe kry jy dit reg om jou geloof uit te leef? Is dit moontlik? Jy weet, want is maar
Het is maar een rowwe omgeving. Johan, ja, ik denk dit is die moeilijkste gedeelte van mijn werk is om ik werk elke dag met mensen, bid en swart. Die moeilijkste, die heel moeilijkste van mijn werk is als een ou die Here se naam 5-6 keer in een sin eintlik gebruik. Dan sê ek, my ma, dis my papa wat jy van praat. Asseblief, moenie my pa se naam so eintlik gebruik nie. Dan vloek hy jou en sê, man, vits ek. Dis baie moeilik, Johan. En op een ligter noot, en ek is nie racisties nie, maar ek glo die Here Jesus het hierdie ander volk op hierdie aarde geplaas om een man se geloof te beproef. Ek weet ek mag het nie sê nie, maar dis hoe ek voel. Want jy staan met die beste van intenties op in die oggend. Jy lees jou Bybel, jy het jou eie persoonlike stilte tyd met die Here Jesus. En dan kom jy by die werk. Dan staan al 50 van hulle voor jou, maar 49 van hulle het het probleem. En dan sê ek, Here, gee net vir my krag. Johan, vanaand ek het 'n unieke naam, nie 'n unieke naam nie, maar dis 'n familiestamnaam wat baie jare kom. Ek is gedoop van François Petrus Jacobus de Tooy Engelbreg. Nou dis 'n stamnaam van my ma se kant af van die de Tooy familie. En ons is 5 neefs wat dieselfde naam het. En 4 van daai 5 ouens is voltyds in die bediening. 3 van hulle is dominees en 2 is pastore in Jaggie Eskerk. En hulle bel my gereeld en stuur vir my SMS en sê, François, wanneer kom jy in die bediening in? Maar ek glo die bediening is anders, daar is net om voor een kerk te staan en vir mense te preek. Die bediening is nie net 'n dominee of 'n pastoor nie. Elkeen van ons wat hier sit, is ook in die bediening. Hier waar ek sit volgend, het ek geen twyfel, as ek nou dood gaan, gaan ek reg uit die hemel toe. Daar is nie eens toewys nie, dis nie eens my gedagte nie. Wat my pla is, wat gaan die eerste vraag wees, wat die Here Jesus elkeen van ons gaan vra, as jy nie helemaal kom? Wat gaan die vraag wees? Ek persoonlik glo, die Here gaan vir jou vra, hoeveel siele het jy vir my kerk gewen? En ek wonder hoeveel van ons wat hier sit volgend kan sê, Here, ek het 5 of 10 of 20 mense na jou toe gebring. So my grootste begeer toch, my grootste drijfkracht by my werksomstandighede is om mense te gaan vertel van die Here Jesus. Broer, glo jy in die Here? En dit is moeilik. Vrydag het ek ek argumenteer nie oor die Bybel nie, ek weet te min van die Bybel, ek wil nie stry en beklei oor die Bybel nie. Maar as 'n ou vir my sê, hy gaan nie kerk toe nie, want dit sit om heilige ouwtjies wat daar sit, sondagoggend word jy vreeslik heilig voor die kerk toe kom en dan maandag vloek en skree en raas jy maar weer. Ek gaan nie kerk toe nie. So ou lees nie sy Bybel nie, want die Here sê vir ons in sy woord, jy moet in die gemeenskap van die heiliges wees. Die Here sê vir ons, daar waar 3 of 4 mense saam in my naam vergader, daar is ek. En dis die volgende punt wat Johan nou opgebring het. Dit is baie belangrik vir ons om kerk toe te gaan. Baie ouens sê vir my, ja, maar ek sit sonoggend dan kyk ek die kerk op, kyk net op die TV. Ja, dit is seker so. Maar jy moet na die huis van die Here toe kom, want daar waar jy alleenig in jou sitkamer sit, is jy een. En die Here se woord sê vir ons, daar waar 2 of 3 in my naam vergader, daar is ek. En mens moet by die Here uitkom. Jy moet by die Here se huis uitkom. En ons moet vir mekaar bid. Ons moet mekaar bemoedig. En soos ek nou gesê, die pad wat ons wil stap, is nie highway nie. Is nie maklik nie. Mens, jy praat waar, Fransja. Die rede vir die kerk is om mekaar te ondersteun. Dit is 'n groot gedeelte daarvan, om saam die Here te beleef. Nou, Fransja sal dit nou nie sê nie, so ek gaan dit sê. Hierdie ding van hom dat hulle glo hulle moet soveel as moontlik mense kerk toe bring. Sy dogter is 'n redelike aansteeklike karakter. Hulle kombi, hulle ry so 'n long wheel by Volkswagen en op 'n Sondag aand as ons tieners het. Ek dink hulle rekord is 26 tieners.
wat op 'n Sondag aand uit die kombi uitklim, as hulle hier inry, dan ry daai kar so met die voorwiele in die lig. Want die agterste as, ek is seker ons moet 'n versterkte as vir jou insit op die kombi daar, aan die agterkant, want dis vir hulle so 'n groot prioriteit, om te sê, maar kom daar waar die Here praat. En dis amazing, en ek wil vir jou sê dankie. En ek het al vir hom gesê, met my kom nie, kom haal, maar lyk my nie. En toe ons ry die ander dag met die tieners kamp toe, toe reel ek 5 kombies. 5. 2 van die kombies het net 3 mense ingehad, want almal wil in hulle kombi ry. Hulle gee nie om hoe hulle sit nie, of hulle boop mekaar sit, of hulle allemaal, ek sê net vir die seuns, hou julle hande in die lug, vat aan die dak. Maar almal wil in daai kombi ry. En dis amazing. Dis regtig net ongelooflik. So, die laaste vraag, dat ek jou wil vraag, François, en ek wil regtig sommer vir jou klaar sê, dankie dat jy hier was vanoggend is, hoekom glo jy nog in God? Met die wereld daar buiten, soos jy sê by die werk, mense kry jou uit, en dinge gebeur, en dinge is nie altyd makkelijk nie, en soos jy sê, daar is nie altyd geld in die bank nie, maar hoekom hou jy aan glo? Johan, ek wil 'n bietjie teruggaan na my geskiedenis, hoekom glo ek nog in die Here? Nog elke keer in my lewe wat ek werklik voor die Here kom staan het en gesê het, Jesus, help, het die Here my gehelp. Ek spot baie keer en sê, die Here, sy timing is altyd daar, maar hy snij dit baie keer baie fijn. En as ek terugkyk op my lewe, hoekom glo ek nog in die Here? As ek achter hulle polisiewaan toegesluit sit vir die hoeveelste keer omdat jy dronk bestuur het, jou lisensie is lank al terug opgeskort. En iemand kom maak die polisiewaan sy deur vir oop en sê, gaan. As jy in die hofsaal staan, en jy staan in die beskuldigde bank, en jou prokureur sê vir jou, goeie boetie, ons het nie baie hoop vir vandag nie. En jou klagstaat lees as volg, aanranding met die doel om ernstig te beseer met 'n gevaarlike wapen, poging tot moord, en besit van ongelisensieerde vuurwapen, ongelisensieerde ammunisie, en besit van vermoedelik gesteelde eiendom, roekeloos en nalatige bestuur, bestuur onder die invloed, bestuur sonder lisensie, verset teen arrestasie, nog 'n aanranding, want ek die polisman 'n klap gegee het, en jy bid, en jy sê, Here Jesus, help, kan nie, wie toe gaat ek uitkom nie, en jy stap uit die hofsaal uit, en jy kry opgeskorte vonnis vir 4 jaar, maar in plaas daarvan om na jou binnenkamer toe te gaan, en jou deur toe te maak, en die lof en die eer vir die Here Jesus te gee, stap jy by die naaste bollestoor, en jy koop 'n bolle brandewyn, en jy suip jouself paralytiek. As jy by hospitaal bed staan, jou vrou lê by die bed, die dokter sê vir jou, jou ongebore baba is dood, die kans dat jy ooit weer een kind gaan kry is, nou, sal moet aborteer. En 1 jaar later word die grootste, gesondste, sterkste baba seentjie gebore. Dit is ook om ek in die Here glo. Dit is nie makkelijk nie. Die grootste van alles is dat ek verstaan net nie hoe kry 'n mens dit reg wat nie in die Here Jesus glo nie. As die tye moeilik en donker is en dan lyk het vir jou, daar is geen hoop meer vir jou nie. As jy op jou bed sit met jou pistool teen jou kop en jy sê, Here, ek kan nie meer nie. Die Here laat jou opkyk en hy sien 4 fotootjies op jou bedkassie van jou vrou en jou 3 pragtige kinders, en sê die Here vir jou, François, jou werk is nie klaar by die aarde nie. Hoe kry jy mens dit reg wat nie die Here ken nie? Ek is nie die grootste Christen nie, ek het ook sonde, ek het baie sonde, maar het liefst vra ek vir die Here elke dag, Jesus, ek herken en ek bely my sondes voor my, voor u, vat het vir my weg. Maar een mens wat nie die Here in sy hart het nie, daai ou moet baie swaar kry, want ek het 'n hoop, ek weet, al gaan dit hoe moeilik met my en my gesin,
Die Here Jesus het vir my 'n toekoms. Daar sal altyd 'n uitweg wees. Maar 'n man wat nie die Here glo nie, wat geen hoop vir sy toekoms het nie, ek dink dit moet ongelooflik moeilik wees vir so 'n mens om elke dag op te staan, om elke dag aan te gaan. Want jy sien, as ek in die oggend opstaan, dan bid ek, ek pleit die bloed van die Here Jesus oor myself, oor my vrou, my drie kinders, en oor my werk, en my werksomstandighede, en die mense wat vandag my pad gaan kruis. En ek vra, Here, moet nie vir my hierdie dag makkeliker maak nie. Maak my net gereed om hierdie dag aan te vat. Moet nie die omstandighede makkeliker maak nie, want ek het al in my lewe geleer hoe makkeliker dit met jou gaan, alles val lekker in plek. Dit gaan net te lekker. Pas op, dat is moeilikheid. Ek het altyd geglo, die Here staan hier voor met 'n baie lang sweep. En hoe verder jy van die Here al weggaan, hoe harder slaat hy jou daar agter. En dis verkeerd. Dis nie wat die Here doen nie. Die Here sê in sy woord vir ons dat hy weet wat het hy vir jou beplan. Hy weet wat het hy vir jou toekoms gegee. Vreugde en liefde en alles in oorvloed. So die Here slaan jou nie omdat jy verkeerd gedoen het. Daar is jou eie probleem. Jy het die verkeerde keuse gemaak. En daarom kom sê ek vanoggend dankie Jesus. En ek wil asseblief van die kans gebruik maak om vir my vrou weer eens te sê skiesbok. Dis jammer. Dankie Frans. Ek dink ons keer maar aan die kant. Ek dink Frans, as een mens vat wie hy is en die hart wat hy het, en soos hy sê, hy is blye gewone mens en hy maak nog foute, maar sal vanoggend sê, hy wil nog een vraag vra. Die Here ken alles van wie hy is, waarvan dan jy kom en waar jy in jou pad is. Maar ken jy hom? Loop jy so pad met hom? So gewone pad. Want as jy nog nie doen nie, soos Frans al gesê, dan het jy geen hoop nie. Dan is jy alleen. Getroud of nie, kinders of nie. In jou diepste donker is jy alleen. En jy hoef nie te wees. En dis hoekom ons nog kan glo. Mag die Heer jou help, dat jy hom ontmoet, en as jy hom nog nie ontmoet het nie. Praat met Frans, hy sal saam jou bid, ek ook, my vrou ook. Of gaan net soos hy, al is het in die toilet vandag, ter ere aan François, daar by die troon, gaan op jou knie en sê, Heer, hier sit, loop met my op pad, mag die Heer jou help, amen, kom ons bid saam. Heere God, ek loof en ek prijs die naam, vir vanochtend, dankie dat jy met elkeen van ons op pad stap. Heer, ons week leef voor ons oop en in ons koppe maak ons reg vir alles wat moet gebeur en gaan gebeur, van examens tot by die school, tot kinders op en afry, werk, besigheid, boer, nie reen nie, reen, boorgate sink of nie boorgate sink nie, wat maak ons, Heer, party hier siek, alleen, wat ook al, Heer, ek wil vraag, loop met elkeen van ons die pad, mag ons u vertrou, mag ons die hand in ons lewe sien, en mag ons u daarvoor prys, en mag ons ander daarvan vertel, Heer. Ons vra dit in u naam. Amen.